Johannes 9. Ons bid saam voordat ons dit lees. Baie dankie Here vir u woord. Hoe wonderlik om dit te kan oopmaak en dat ons dit kan verstaan. Dat dit in ons taal geskrywe is. Ja Here, ons besef die ongelooflike voorreg wat ons het. Dit is vir ons wonderlik om elke dag met u ontmoeting te kan hê. Te kan hoor hoe u met ons praat duidelik vanuit die woord uit. En dat ons nooit hoef te wonder wat is die wil vir ons lewens nie. Dat ons elke oomblik teruggegaan na u woord toe en te kan ontdek, dit is wat u van ons vra, dit is die verwagting vir ons lewens. En Here, dis dieselfde begeerte vanmôre, wil ons hê dat u deur die woord met ons moet praat. Ons wil daardeur groei. En Here, ons wil hê u moet ons verander deur die Gees, sodat ons meer en meer soos u sal lyk. Ons bid dit in u naam. Amen. Johannes 9. Johannes 9. Hierdie hoofstuk natuurlik is so half in die middel van die hele gedeelte van Johannes en deur hierdie verhaal wat besig is om hier plaas te vind, Johannes 9 van hierdie blinde man wat genees is 'n hele teologie wat God bymekaar bring. Deur Johannes wat skryf, die hele teologie word bymekaar gebring van waaroor Johannes gegaan het tot op hierdie stadium en die res van Johannes. Gaan baie duidelik na vore kom. So hierdie verhaal, elke gedeelte wat daarin is vir 'n bepaalde doel. Dit wil vir jou iets skep van wat Jesus alreeds vir hulle geleer het. Wat Johannes alreeds vir hulle verkondig oor wie Jesus is en wat hy kom doen het. So kom ons kyk weer, ons gaan weer begin lees van vers 1 af. Ons het tot vers 4 gekom laasweek. Kom ons gaan aan. Vers 1. En toe hy verbygaan, sien hy 'n man wat van blind was van sy geboorte af. En sy disippels vra hom en sê, Rabbi, wie het gesondig, hierdie man of sy ouers, dat hy blind gebore is? Jesus antwoord, hy het nie gesondig nie en sy ouers ook nie, maar die werke van God moet in hom geopenbaar word. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, solank as dit dag is, die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Solank as ek in die wêreld is ek die lig vir die wêreld. En toe hy dit gesê het, spieg hy op die grond en maak klei van die spieg en smeer die klei aan die oë van die blinde man. En sê vir hom, gaan, was jou in die badwater Siloam, wat vertaal word uitgestuur. En hy het gegaan en hom gewas. En hy het siende teruggekom. Die bure dan, en die wat hom vroeër gesien het, dat hy blind was, sê toe, is hy nie die een wat gesit en bedel het nie? Ander sê, dit is hy. Ander weer, hy lyk na hom. Hy antwoord, dit is ek. Net tot sover. Wat 'n ongelooflike gedeelte. U sal onthou dat die vorige het ons gepraat oor, waaroor is daar siekte in die wêreld. En jy kan gerus na die gedeelte gaan luister, as jy dit nie gehoor het nie, hoekom is daar siekte in die wêreld, en as 'n siekte net as gevolg van sonde, ons het daai hele dit deurgetrap. Die wonderlike van hierdie gedeelte is dat God moet verheerlik word deur alles wat plaasvind in ons lewens. En dis die wonderlike. Maak nie saak wat in jou lewe plaasvind nie, God se naam moet verheerlik word. Maak nie saak wat in hierdie stadium in jou lewe aan die gang is nie, jy moet sê, Here Jesus, ek wil hê dat U verheerlik moet word. Maak nie saak wat aangaan nou nie. U naam moet verheerlik word. En dit is die evangelie van die hele skrif, om vir ons te sê, ek
is geskape om God se naam groot te maak. Nou kom Jesus en hy sê, hy is die lig wat skyn. En dit is ongelooflik, solank as ek in die wêreld is ek die lig vir die wêreld. Wat 'n lig het hy kom skyn? Sy lig het hy geskyn, sodat mense wat kon sien? Sy Vader kon sien. Van die begin af is dit baie duidelik gewees, dat Jesus die hele tyd vir hulle vertel, daar is 'n doel hoekom ek gekom het. En my doel hoekom ek gekom het is, ek het vir julle die Vader kom wys. Ek het die Vader kom wys. As julle my sien, het julle die Vader gesien. En Jesus se hele doel waaroor hy geleef het, was sodat die Vader verheerlik kan word deur hom. Johannes 8 vers 28 sê, en Jesus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. So wat is my lewe? My lewe, my sterwe gaan wees, sodat my Vader getoon kan word in die wêreld. Wie hy is. Wie hy is. Johannes 15 vers 8, na Johannes 9 gaan hy daaroor gesels. Hy sê, hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. So nie net is hy die lig nie, nie net is hy die een wat wys op sy Vader nie, wat gebeur as jy verander word? Jy word die persoon wat, deur jou vrug wat jy dra, die lig laat skyn op die Vader. Dit is presies dieselfde wat in jou lewe moet plaasvind. So jou lewe moet ook 'n lewe word, net soos Christus se lewe, wat 'n lig plaas op God self. Johannes 11 vers 9, Jesus antwoord, is daar die 12 ure in die dag nie. As iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Om in die dag te wandel, om in God se lig te wandel, om die Vader te verheerlik deur my lewe, beteken dat ek nie gaan stamp en gaan seer kry, en myself gaan beseer in hierdie wêreld. Elke persoon wat met sonde besig is in sy lewe, gaan homself seermaak, gaan homself vernietig. En daarom word ons opgeroep, nie net om die Vader te verheerlik deur die lig wat ons skyn nie, maar ook om te wandel in daardie lig. Johannes 11 vers 10 gaan dan aan, maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat hy die lig nie in hom is nie. Die lig is nie in hom nie, en daarom gaan hy homself stamp, en hy gaan seer kry. So, Jesus is die lig, wat in die wêreld gekom het, hy skyn sodat ons die Vader kan sien. Wat gebeur met ons, as ons sy kinders word? Ons word die lig wat skyn in die Vader wys, in ons lewens. So die vraag wat ons met onsself afvra, is ons lig in hierdie wêreld, soos Christus lig in hierdie wêreld was. Nou kom Jesus na vore, en hy gaan hierdie man wat blind is, gaan hy genees. En nou die ongelooflike van hierdie hele verhaal is dat dit plaasvind, Johannes 9 vind plaas op die Sabbatsdag. Jesus het ongelooflike klomp werk op die Sabbatsdag gedoen. En wat was die rede? Wat was die rede hoekom Jesus op die Sabbatsdag genees het? Wel, die eerste was, dat hy wil vir die wêreld wys, dat die Sabbatsdag geskep is vir die mens. En dat hy die een is wat gekom het, sodat die Sabbatsdag die volle betekenis kon kry, sodat daar tussen mens en God die Vader vrede sou wees, 'n absolute rus sou wees, shalom, 'n rus sou wees. En dis hoekom Jesus gekom het. So sy wonderwerke wat hy doen hy op die Sabbatsdag, sodat daar vir daai persoon ewe skielik die beeld sou wees van sy genesing, is 'n beeld van die genesing wat daar kan plaasvind tussen 'n mens en die Vader. Dis wat hy kom doen het, as hy wonderwerke kom doen het. As hy mense kon genees het, as hy mense uit die dood uit opgewek het, dan was dit die hele tyd hierdie beeld van, ek wil hê julle moet verstaan, dat ek gekom het, nie net om julle fisiese te genees nie, maar sodat julle binnekant genees kan word, sodat daar vrede kan wees tussen julle en my Vader. Die ware betekenis van Sabbatsdag het Christus dus kom leef.
Maar daar is 'n ander rede hoekom hy ook op die Sabbatdag alles gedoen het wat hy gedoen het. Op baie van sy genesings. Elke keer as hy op die Sabbatsdag genees het, het hy dit gedoen sodat daar 'n direkte konfrontasie kon wees met die Fariseërs en die skrifgeleerdes. En ek wil hê jy moet dit weet. Jesus het geweet, elke keer as hy op die Sabbatsdag gaan genees, gaan daar 'n direkte konfrontasie wees met die Fariseërs. En Jesus het dit as prins gedoen. Sien, ons dink baie keer, Jesus was die tipe persoon wat geleef het, en hy was hierdie persoon wat maar net alle konflik en al hierdie goed probeer vermy het. Hy het maar net gelewe en hy probeer om alles reg te doen, en hy het vir die mense probeer wys dat hy werklik die Messias is, die verlosser is. Maar dis nie die beeld van wat die Bybel vir ons vertel nie. Die Bybel vertel vir ons van Jesus wat gekom het en nie net die wonderwerke en tekens gedoen het, maar in direkte konfrontasie was met die Fariseërs en skrifgeleerdes. En jy gaan dit sien deur die res van die verhaal. Direkte konfrontasie. Hy kom op die Sabbatsdag en hy gaan hierdie persoon genees op die Sabbatsdag. En dit is ongelooflik wat hy doen. Hy maak klei. Ons gaan nou vertel hoe hy die klei gemaak het, maar hy maak klei. Die woord hier vir klei, wat jy kan vir klei gebruik in die Hebreëus, is die woord vir klei en deeg, was min of meer dieselfde woord gewees. So, daar was 'n wet gewees, dat op die Sabbatsdag mag jy nie eers deeg geknie het nie. Hoekom? Want is die Sabbatsdag. Jy mag geen brood gemaak het nie, niks gemaak het nie, jy moes dit die vorige dag gemaak het. Jesus kom en hy maak klei. Het hy nodig gehad om klei te maak om die persoon te genees? Nee, hy het nie. Nou gaan jy sien die res, want die res van die verhaal is ongelooflik interessant, hoe Jesus hierdie konfrontasie met die Fariseërs en die skrifgeleerdes, almal wat die verhaal sou hoor en hoe hy dit gedoen het. Want jy gaan vind in Johannes 9 verder, hierdie blinde man gaan rond en hy vertel presies hoe Jesus dit gedoen het. Hy vertel vir hulle dat Jesus het klei gevat en hy het dit op sy oë gesmeer. En dis vir my die wonderlike in Jesus se lewe, is daar was altyd iemand wat vir hom gekies het, en 'n klomp wat teen hom gekies het. Daar was altyd hierdie ding gewees van, Jesus doen iets, en jy word voor 'n keuse gestel, gaan jy aanvaar, of gaan jy jou rug op hom draai? Aan wie se kant gaan jy staan? En dit gaan ook duidelik kom uit hierdie man uit, wat blind gebore is, aan wie se kant gaan hy staan? Maar altyd is dit wat plaasvind in jou lewe, die wêreld gaan vir jou sê, in wie se kant staan jy? En jy word die hele tyd daarmee gekonfronteer. Jesus sê vir ons, dat wat in sy lewe plaasvind, gaan altyd konfrontasie bring. En Paulus skrywe vir die Korintiër gemeente, en hy sê die volgende, 1 Korintiërs 11, hy sê, want in die eerste plek hoor ek, dat as julle saamkom in die gemeente, daar skeuring onder julle is. Hy sê vir hulle, ek hoor, julle kom by mekaar op eredienste en daar skeuring onder julle. Nou luister wat sê hy vir hulle, en gedeeltelik glo ek dit. Hy sê vers 19, want daar moet ook partyskappe onder julle wees, sodat die beproefdes onder julle geopenbaar kan word. So wat gebeur in die kerk, tot in die kerk van die Here Jesus Christus? Wat gebeur? Daar is die hele tyd konflik. Hoekom? Want dan moet die hele tyd aan die lig kom, wie is besig met die waarheid en wie is besig met die leuen. En Jesus kom in konfrontasie met die Fariseërs om vir hulle te wys en te openbaar vir die res van die wêreld, hierdie mense is besig met die leuen. En baie keer kom jy in 'n familie in, en almal van julle persoonlik gebely hulle is kinders van die Here. En nou lewe jy as kind van die Here, en wat gebeur as jy as kind van die Here in 'n familie is van godsdienstige mense? Wat gebeur onmiddellik? Konfrontasie. En dit help my, jy sê vir my, Johan, hoe kan ons dit maak dat daar nie konfrontasie kan wees nie? Moet ek maar net my mond hou? En nou moet ek jou vat na Jesus toe. Hoe het Jesus dit hanteer? In 'n godsdienstige omgewing, waar mense bely het hulle aanbid vir God. Hoe het Jesus dit hanteer? Met die mense van sy volk. Wat het hy gedoen?
Hy het ingestap en in 'n direkte konfrontasie gekom met die leiers van sy tyd, die mense wat gesê het, ons glo in God. En hy openbaar in hulle lewens dat eintlik wat hulle besig was, is hulle is besig met 'n godsdiens. En nou gaan ons by die volgende kom, om dit te wys hoe die mense besig was met 'n godsdiens. Dit is my baie interessant. Hoe maak Jesus die klei? Hy spoeg. Nou vir jou, as 'n moderne mens, al wat jy dink as jy dink aan spoeg, dink jy, dis beter in jou mond as buite. Ok, dis maar nog meer die idee wat ons kry oor spoeg. Spoeg is net ons doen dit nie. Ok, jy doen dit nie. As jy 'n persoon is wat 'n redelike, jou pa en maat jy dan in die hande gekry, dan weet jy spoeg net op die rugbyveld. Nee, jy spoeg nooit nie, okay? Jy spoeg nooit nie, of jy probeer nooit spoeg nie, okay? Maar hierdie ouens wat Jode was, het meer verstaan in spoeg. Wat was dit as jy gespoeg het? Was onrein. Dis onrein. Dis onrein. Dis 'n absolute belediging as jy iemand gespoeg het. En nou, kyk 'n bietjie wat sê die Ou Testament rondom hierdie gedagte van spoeg. En dan sê jy verstaan met spoeg dat daar 'n dieper betekenis is in spoeg. Ok, Numeri 12 vers 14, miskien wil jy gou daarna toe blaai. Ons het in die afgelope tyd, toe ons gepraat het by Maandag oor hierdie verskillende volkere wat getroud, die mense het getrou met verskillende volkere, Moses met 'n kasiet. In hierdie verhaal in Numeri 12 vind ons die volgende gedeelte. Terwyl jy dit soek, ek hoop jy kan luister en soek. Vertel my gou, as jy in die Joodse oë, want hulle gaan dit later aan, gaan hulle dit vir hom sê, ek gaan nou daai teksvers vir julle lees. Wat het die mense geglo van iemand wat blind was van geboorte af? Hy's onrein. Hy's vol sonde. Dit is interessant as jy Johannes 9 vers 34 lees dit net vir julle. Hulle antwoord en sê vir hom, dis nou vir die blinde man toe hy begin met hulle praat. Dan sê hulle vir hom, want hy begin hulle te leer. Dis die amazingste verhaal. Julle gaan nog daarby kom. Ek is mal oor hierdie gedeelte. Hy gaan hulle begin vertel oor wat reg en verkeerd is. Hierdie ouens van die leiers van die volk is. Hoor wat sê hulle vir hom in Johannes 9 vers 34. Hulle antwoord en sê vir hom, jy is heeltemal in sondes gebore en leer jy ons? En hulle het hom uitgeban. So wat het hulle verstaan met iemand wat gebore is met blindheid? Hy word gebore in sonde. En die ongelooflike is, wat het hulle verkeerd verstaan? Want die res van die Bybel sê, almal is gebore in. Sien, maar hulle het 'n teologie vir hulle opgemaak wat vir hulle baie nice gelyk het. En wat hulle hierdie wonderlike mense gemaak het. En al die ander is die slegte sondaars. En nou kry ons hierdie spoeg, want nou moet jy onthou. So hy is onrein. Jesus gaan spoeg. Hy wil iets demonstreer met die spoeg wat hy gaan spoeg. Kyk nou wat sê Numeri 12 vers 14. Toe sê die Here vir Moses, as haar vader net maar in haar gesig gespoeg het. Okay? So Miriam wat gespot het met Moses en Aaron het ook met haar gespot. Die Here sê Miriam, gaan ek melaats maak? En dan sê wil Moses intree en dan sê hy nee, as sy pa net in haar gesig gespoeg het, sou sy nie 7 dae lank beskaamd wees nie. Laat sy 7 dae lank buitekant die laar opgesluit wees en daarna mag sy opgeneem word. So as haar pa gespoeg het in die gesig, wat het gebeur? 7 dae was sy onrein gewees. Was dit die spoeg of die daad? Kyk nou die volgende ene. Levitikus 15 vers 8. Levitikus 15 vers 8. Levitikus 15 vers 8, en as hy wat die vloeiing het op 'n reine spuug
moet die een sy klere was en 'n bad neem en hy bly tot die aand toe onrein. So duidelik sien jy dat dit nie gemaak het met die spoeg nie, maar gegaan het oor wat het in jou lewe gebeur? Hoekom is jy gespoeg? En daarvolgens was die straf gewees. Maar vir hulle as Jode was hierdie ding gewees, as daar spoeg is dit baie sleg. En Jesus sê, hierdie man is onrein, ek gaan dit wat onrein is in julle oë, gaan ek gebruik om te genees. En Jesus spoeg op die grond, en hy gaan hierdie man nou genees. Vryf dit op sy oë. Jy dink by jouself, waar in die Bybel het Jesus oral spoeg gebruik om mense te genees? En dis goed om daarna te gaan kyk. Want ek wil hê julle moet sien vanuit die skrif uit hoe Jesus spoeg gebruik het. Okay, so die tema van die boodskap is Jesus gebruik spoeg. Okay, so jy kan dit maklik onthou. Nou wil ek hê jy moet gaan kyk in die Nuwe Testament hoe Jesus spoeg gebruik het en wanneer hy spoeg gebruik het om te genees. So kom ons gaan kyk gou. Markus 7. It's amazing hoe alles by mekaar pas in die skrif, né? Ek hoop jy is opgewonde daaroor as jy saam met my in hierdie gedeeltes kyk. Markus 7. Die teksvers wat ons gaan lees, gaan eers by 33 kom. Maar kom ons begin by Markus 7. Wat gebeur hier is dat in vers 2 is sy disippels besig om met ongewaste hande is hulle besig om brood te eet. En natuurlik, die fariseërs is kwaad. Hoe kan dit wees dat hierdie manne besig is om te eet met onreine hande? Dit kan mos nou nie so wees nie. En dan antwoord Jesus vir hulle. Nadat hulle vir hom gesê het, hierdie ding wat dit is onrein, kom Jesus na hulle toe en hy sê vir hulle vers 6, en hy antwoord en sê vir hulle, tereg het Jesaja oor julle gefeinstes geprofeteer soos geskrywe is. Hierdie volk eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Wat het gebeur? Julle is besig om 'n godsdienst te beoefen. Julle hart is ver van my af. Julle lewe ver van my af. Maar julle doen hierdie wonderlike belydenisse, julle is kinders van die Here. Julle post op Facebook hierdie wonderlike teksverse, maar julle lewe soos duiwels. Okay, dis wat hy sê. En dan sê hy, vers 7, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Hulle dinge wat die Bybel geleer het hulle verander en hulle die leringe van mense gemaak. Want terwyl julle die gebod van God nalat, hou julle aan die oorleweringe van die mense vas, die wassery van kanne en bekers en alle dergelike dinge van dieselfde aard doen julle, baie. En hy sê vir hulle, julle verstaan dit goed om die gebod van God op sy te sit en so julle oorlewering te onderhou. Want Moses het gesê, eer jou vader en jou moeder, en hy wat sy vader en moeder vloek, moet sekerlik sterwe. Maar julle sê, as 'n mens aan sy vader of sy moeder sê, enige voordeel wat u van my geniet het is korban, dit is 'n offergawe, dan laat julle hom nie meer toe om iets vir sy vader of sy moeder te doen nie. So wat het hulle gedoen? Hulle het die beginsels van waaroor die wette gegaan het hulle verander. God het gesê, julle moet julle paas en julle maas moet julle versorg. As jou pa en ma op so 'n plek kom waar jy weet hulle is afhanklik is, wat moet jy doen? As kind van die Here, ek moet vir hulle sorg. Maar die Bybel sê, julle doen dit nie. Julle kom en julle sê vir hierdie mense, hoor hierso, jy hoef nie meer jou pa en ma te sorg nie. Elke offergawe wat jy vir die Here gee, dit beteken dat daai geld wat jy nou sit vir jou ouers sou gegee het, gee jy nou vir die Here en dan is jy vry. Jy's vry. En hulle het alles gaan verander wat God gesê het hoe dit moet wees. Hulle hele lewens het gegaan oor, hulle wil hê mense moet hulle raak sien. En dan sê Jesus vir hulle later aan in hierdie hoofstuk, dan sê hy vir hulle, dis nie wat van buitekant af ingaan wat jou onrein maak nie, maar wat van binnekant af uitkom wat julle onrein maak. En dan sê die disippels vir hom, dan sê sy disippels vir hom, hoor hierso, hierdie mense is baie ontstel oor wat jy gesê het. Daarna
net daarna vertel Jesus die verhaal vir hulle van die Sirofenisiese vrou. Ag nie die verhaal nie, hy ontmoet die Sirofenisiese vrou. Hierdie vrou wat sê, asseblief, Here, kom doen iets aan my dogter. En dan sê Jesus vir haar, ek het nie gekom vir jou nie, maar wel vir die Jode. En dan sê sy, Here, asseblief, luister na my. Sê maar, ek kan nie die brood wat vir die kinders is, kan ons mos nou niks meer verder doen. En sê maar, wat van die broodkrummeltjies wat op die grond val, eet die honde dit nie op nie. Sy praat van haarself, ek is 'n hond, ek is onrein. En dan sê Jesus vir haar, o vrou, gaan jou kind is genees. En hoekom het Jesus dit gedoen na die vorige verhaal? Om die Fariseërs bloot te stel. Dat hulle dink dit is sleg wat Jesus vir hulle gesê het, omdat hy vir hulle gesê het, dit is nie wat ingaan wat jou onrein maak nie, maar wat uitgaan wat jou onrein maak. Hier kom 'n vrou en Jesus beledig haar. Hy beledig haar. Hy het nie die Fariseërs beledig nie, hy beledig hierdie vrou. Hierdie vrou aanvaar dit in geloof en sy sê, Here, maar die kindertjies kan darm, die hondjies kan darm van die kindertjies se krummeltjies opeet. En die Here sê, o vrou, 'n vrou wat in geloof hierdie pad gestap het, wat aanvaar het wat Jesus sê. En net daarna doen Jesus 'n wonderwerk om te toon die onreinheid van die Fariseërs. En hoe hulle sê dat hy onrein is deur wat hy sê, en deur hierdie onreinheid gaan hy hierdie persoon genees. Kyk dan die volgende, vers 33. En hy neem hom op sy, dis nou hierdie dowe man, en swaar gepraat het. En hy neem hom op sy, weg van die skare, en steek sy vinger in sy ore, en spuug, en raak sy tong aan. Absolute daad van wat? Onreinheid. Vers 34, en nadat hy opgekyk het, het hy na die hemel, het hy sug hy en sê aan hom, hoekom sug Jesus? Jy moenie woorde mis in die Bybel nie. Hoekom sug Jesus? Hy sug as gevolg van die Joodse leiers, wat wette gemaak het, maar hulle harte was onrein. Hy sug oor die toestand van die wêreld. En hy sug op daai stadium. En hy sê, Efrata, dit is gaan oop. En dadelik het sy ore oop gegaan en die band van die tong het losgeraak en hy het reg gepraat. Jesus vat dit wat onrein is, wat hulle sê wat onrein is, en wat doen hy? Net soos hy die Sirofenisiese vrou wat hulle beskou het as 'n onreine vrou, wat sal geloof geopenbaar het dat sy glo in hierdie man, Jesus Christus, verklaar hy haar, o vrou, gaan, jou kind is genees. Net so maak hy met hierdie dowe man, vat hy dit wat onrein is, en hy maak 'n persoon wat hulle verklaar is onrein, maak hy gesond. Hy doen dit weer in hoofstuk 8. Nou, hoofstuk 8, ongelukkig gaan jy vir jouself moet lees, maar hy is besig om hulle te waarsku, en hy sê vir hulle, pas op vir die suurdeeg van die Fariseërs. Pas op vir die suurdeeg van die Fariseërs. En net nadat hy hulle gewaarsku het oor dit alles, kom hy na 'n blinde man toe, in vers 22 af. Kom hy by hierdie blinde man. In vers 23, en hy neem toe die blinde by die hand en lei hom uit buitekant die dorp, en nadat hy in sy oë gespuug en op hom die hande opgelê het, vra hy hom om iets te sien. Nou, ek kan nie die res van jou verduidelik nie, maar daar's 'n baie interessante rede hoekom hy nie volledig kon sien daarna nie. Dit was 'n aanduiding gewees oor die hele gedagte van die apostels, sy disippels, wat nie ten volle kon sien nie. En Jesus wys dat hy hierdie man genees, dat hy nie ten volle sien nie, wys hy vir die disippels, julle sien nog nie ten volle nie, maar julle gaan ten volle sien. So eerste wat die blinde man sien, is hy sien die bome, en daarna raak Jesus dit weer aan, en hy sien volledig. Ek kan nie daaroor gesels nie. Kom ons hou by die spieg. Dis ongelooflik dat Jesus weer eens spoeg, en dat hy spoeg in die man se oë. Wie wat nie? Kan jy dink by jouself, ek dink ons kry die halve idee vandag. As jy iemand sien wat wonderwerke doen en hy spoeg. Hy spoeg en sit op jou tong. En hy spoeg in jou oë.
Ek meen, enige iemand wat buite kan dit staan, wat verstaan, hoor, die spoeg is 'n onrein besigheid. Sal daarna kyk en sê, hoor hierso, wat gaan aan met hierdie man? En dan die ergste, want dis die ergste. Die ergste is, die ouens word genees. Dis die ergste. Die ergste is, jou verwagting op daai stadium is, as hy so spoeg, is hoor jy niks gaan gebeur nie. Want God sal nie iemand antwoord wat besig is met onreine goeders. En hier is 'n spoeg, en die volgende oomblik is hierdie man genees. En hierdie blinde man wys Jesus duidelik, en hy wys vir die mense wat na hom gaan luister en sien wat hy kom doen het, hoe hy gespoeg het, hoe hy die klei gemaak het, wys vir hulle, God gebruik die goeders wat jy as onrein beskou, jou wettiese, godsdienstige reëls en al die goeders wat jy nagekom het. En jy sê vir jouself, daardie ding is almal onrein, want dis jou wet, dis jou reëls. Sê die Here, ek gaan dit gebruik om 'n persoon wat julle sê onrein is, te genees. Want ek wil hê julle moet sien wie ek is. Ek is in beheer van al die wette en al die reinigingsgebruike. Ek is in beheer daarvan. En nou maak hy klei. En dis vir my net so 'n ongelooflike gedagte oor Jesus wat klei maak. Hoekom maak hy klei? Wel, Johannes 1 het begin om vir julle te vertel wie hierdie Jesus is. Sy maak van klei, bevestig dit, as jy daai woord gaan opsoek in die Ou Testament. So kom ons begin, wat het Johannes al reeds vir u vertel en vir my, in hoofstuk 1 oor wie Jesus is. Luister mooi. Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. En nou vers 3, luister mooi. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So wat het Johannes vir jou al reeds vertel in die begin? Jesus is die skepper van alles. Nou, kom ons gaan kyk nou hierdie woord vir klei. Wat sê die Ou Testamentiese persone, die profete, oor klei? Ek wil so 'n paar gedeeltes vir julle lees. Job 10 vers 9. Bedink tog, dat u my soos klei gevorm het, en wil u my tot stof laat terugkeer? U het my soos klei gevorm. Job 33 vers 6, kyk, teenoor God staan ek in dieselfde verhouding as u, van klei is ek ook afgeknyp. Job sê, Here het klei gehad en hy het so 'n stukkie afgeknyp, en toe het hy vir Job van daai stukkie klei gemaak. Jesaja 45 vers 9, wie hom wat met sy vormeerder twis, 'n potskerf by die aarde potskerwe, sal dan die klei sê aan die wat dit vorm, wat maak jy? Of jy werk sê, hy het geen hande nie? So, hoe sal jy wat maar net klei is, hy het jou klei wat hy gevorm het en hy het jou 'n mens gemaak, hoe sal jy kan beklei met die een wat jou gemaak het? Jesaja 64 vers 8, maar nou Here, u is ons Vader, ons is die klei. En u is ons vormeerder, u is die een wat ons gemaak het, en ons almal is die werk van die hand. Amazing nie, ons almal is die werk van die hand. Jeremia 18 vers 6, sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel spreek die Here, kyk soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. So as jy sien, hier is 'n spoeg, en hy maak klei. Onthou, jy's 'n persoon wat die Ou Testament behoort te ken. Wat sien jy as hy besig is om klei te maak? Hy is die skepper. Hy is die een wat maak. Hy is die een wat in beheer is. Hy is die pottebakker en ons is die klei. En hy is besig om ons te maak. En nou vat hy hierdie klei en hy smeer dit op hierdie man se oë. En dan gaan Jesus verder met hierdie ongelooflike metafoor gaan. En hy sê vir die man, ek wil hê jy moet gaan, en hy stuur hom na Siloam toe. Hy sê, gaan en was jou oë in Siloam. En dan die interessante is van hierdie teksvers is, Johannes vertel hoekom hy homself in Siloam moet gaan was. Wat is die rede hoekom hy homself in Siloam moet was? Vers 7. En hy sê vir hom, gaan was jou in die badwater Siloam, wat vertaal word uitgestuur.
wat vertaal word, uitgestuur. Hy sê vir hom, ek wil hê jy moet na Louw toe gaan. Nou, ons het van die begin af van mekaar gesê, Jesus het nie nodig gehad om klei te maak nie, om hierdie man te genees, om na Louw te stuur om homself te gaan was, om genees te raak. Hy kon net in een oomblik, soos hy baie van sy ander mense gesê het, sien. En hy kon sien. Die rede hoekom hy al hierdie goedes doen is, hy wil vir jou as hoorder, wat kyk na sy woord sê, ek is besig om vir jou boodskap te gee, luister. Dit wat ek doen is 'n boodskap. Let op. En hy sê vir hom, gaan na Louw toe en was jou. Nou die rede hoekom hierdie plek se naam was Stuur, is omdat hierdie bad water het van Gion, het hierdie water gekom. En van Gion het dit gevoer, Hiskia in sy tyd, omdat hy aangeval is, hy was bang vir die aanval van die vyande, het hy hierdie water gevat en gebring tot in Jerusalem. So as die oorlog aan die buitekant is, en hulle buitekant hulle 'n vesting bou, sodat die mense wat binne in die stad is nog steeds kan water hê. Daarom is die plek se naam Louw, want die water kom van Gion af, en is gestuur na Jerusalem toe, deur Hiskia, sodat daar water kon wees. Die ander wat interessant is van hierdie water van Louw, is ons het al reeds op mekaar gesê, wat gebeur by die hittefees? Die hittefees gaan die priesters, en hulle gaan na die badwater van Louw toe, en hulle kry kruike vol water daar, en hy stap terug. En as hy voor die volk gestap het, het hy die water uitgegooi voor die volk. En wat het die volk onmiddellik gedoen as hulle gejuig het? Wat het hulle besef? God het in die woestyn vir ons water gegee, waar volgens ons gelewe het. Dit het alles in hoofstuk 5 gebeur, van Johannes 5. Jesus het klaar vertel. Hier kom Jesus en hy sê, ek wil hê jy moet gaan na die badwater van Louw toe. Want soos dit vertaal word, dit beteken stuur. Nou is al 'n interessante teksvers. Ek wil hê julle moet in Johannes gaan kyk. Ek het hierdie week, terwyl ek dit voorberei, was vir my amazing geweest toe ek die Griekse woord gaan kyk het. Henry wys nou hierso. Nou, jy hoef niks te verstaan nie. Kyk net gou na die geel. Kyk net gou na die geel. Daai woord, nee, kyk waar word hy herhaal. Dieselfde woord. Nou, in Afrikaans om dieselfde woord te hê is baie eenvoudig. As jy begin by Grieks kom, met die 7 hooftydsvorme, die verskillende verbuigings, wat elkeen van hulle kan wees, om 'n woord te kry wat presies dieselfde voorkom, in een boek, en daai woord kom nêrens voor in die res van enige ander van die briewe nie. Nêrens in die Nuwe Testament kom hierdie woord weer voor nie. Dis presiese uitdrukking. So kom ons gaan kyk waar daai 2 woorde voorheen voorkom. Gaan kyk gou. Johannes 1. Dat jy al mooi kyk. Vers 6. Kyk nou na vers 6. Johannes 1 vers 6. Hy sê die volgende. Daar was 'n man van God gestuur. Daar was 'n man van God gestuur. Dis die woord. Dis die Griekse woord. Daar's 'n man van God gestuur om te stuur. Abastal menos, om te stuur. OK, so wie is hierdie man wat deur God gestuur is? Johannes. Johannes. Nou kyk, kom ons kyk. Die volgende gedeelte is Johannes 3 vers 28. As jy nou vers 27 lees, dan begin Johannes te praat. Johannes antwoord en sê, 'n mens kan niks aanneem as dit nie hom uit die hemel gegee is nie. Julle self my getuies dat ek gesê het, ek is nie die Christus nie, maar dat ek voor hom uitgestuur is. Nou, kom ek sê gou vir jou. Is die moontlikheid dat so iets per toeval kan wees? Glad nie. Nie as jy net dink aan die hoeveelheid woorde daar is vir stuur nie. Dat die tydvorm en alles dieselfde is en dat Jesus dieselfde woord gebruik as hy praat oor hy stuur die man na Louw toe en hy gebruik dieselfde woord as Johannes skrywe.
Johannes skryf daar. Hy sê, en Jesus het hom gestuur na Siloam, want as jy Siloam vertaal, wat beteken dit? Dis Johannes wat daar skryf. Jesus het nie gesê, terloops, ek stuur jou na Siloam. Dit beteken, gestuurde nie. Nee, dis die ou wat besig is om te skryf. Hy's opgewonde. Hy sê, en Jesus stuur hom na Siloam. Let op! Gestuurde. Gestuurde. Waar kry jy dit? Gaan check in jou Bybel. En jy wat Grieks ken, gaan check dit en jy sien. Johannes het wat gedoen? Johannes was die persoon gewees wat op die toneel verskyn het en hy het gesê, daar is die lam wat die sonde van die wêreld dra. Hy was die een wat gewys het na wat? Die lewende water. En Jesus sê, ek wil hier met jouself gaan was in Siloam toe, want Siloam beteken stuur, want julle moet onthou, Johannes was die een wat gestuur het omdat julle waar moet uitkom, sodat julle genesing kan ontvang. By die water. En wie is die water? Wie is die water? Wie het hy gesê is die water, wat hy van die begin af gesê het, hierdie is die water. Kom ons gaan kyk. Johannes 4 vers 10. Jesus antwoord en sê vir haar, dis die vrou by die put. Wil julle eers dit opsoek? Kom ons soek dit op. Johannes 4 vers 10. Johannes 4 vers 10. Jesus antwoord en sê vir haar, as jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy is wat vir jou sê, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee. En dan in vers 13, Jesus antwoord en sê vir haar, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry. Vers 14, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein word, 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Dan hoofstuk 7 vers 37. Hier is die hittefees. Die hittefees wat Jesus uitgebeeld het. Ekskuus, dit was hoofstuk 7. Hoofstuk 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees. Dis dieselfde dag, ons het daaroor gepraat, waar die priester stap met die bak water wat hulle uit Siloam uit gaan haal het. Hulle het hierdie bakke water gehad, hulle het nou net by Siloam die bak water gehad, hier stap hulle in. Die hele volk is in afwagting. En dan gooi hulle dit uit. En die volk dink onmiddellik, soos ons gesê het, dink onmiddellik, God het ons in die woestyn, het hy vir ons water gegee, uit die rots uit. Onthou julle dit? Uit die rots uit. Wie was die rots in die woestyn? Waarvan Korintiërs sê, hy was die rots gewees. Wie was die rots wat die water uitgevloei het? Jesus was die rots gewees. So, die hele afwagting is daar, hier was God gewees, God het voorsien, God het water gebring in die woestyn in. En dan as hulle dit uitgooi en die volk skree, die volgende oomblik hoor jy Jesus se stem. Johannes 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het. Kan jy die ongelooflike beeld sien? Hulle weet, die water is uitgegooi, ons het dors gehad in die woestyn, God het vir ons voorsien. Jesus staan op en hy sê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, sal die skrif sê, stromende lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom geglo het, want die Heilige Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Hierdie man word gestuur na Siloam toe. En die woord vir gestuurde is dieselfde woord wat Jesus later gaan sal sê, hy gaan 12 apostels kies. Hy het 12 apostels gekies. Wat beteken apostel? Gestuurde. Hulle sou ook die gestuurdes wees om vir die wêreld te vertel waar die plek is waar lewende water gekry kan word alleen in Jesus Christus, want die wêreld is dors. Net soos Johannes hulle sou stuur na Jesus toe, sal die apostels mense stuur na Christus toe en sê, dis alleen in Christus wat ons die lewe sal hê in oorvloed.
En wie dink julle is die Nuwe Testamentiese persone verder aan, wat nou gestuurders is? Ja, ons is die persone wat nou die gestuurders is, wat mense stuur na die badwater van Louw. En ons sê vir hulle, wie wat, julle nodig om vir Christus te ontmoet, want julle is blind. Hierdie man gaan na Louw toe. Hoe hy daar gekom het, weet ek nie. Al wat ek vir jou kan sê is, die tegniek wat Jesus gebruik was nie 'n goeie tegniek, want hy kon nie sien nie. Jesus wat klein sê dit nog ook oor sy oë. Die metode is nie 'n goeie metode nie. Maar is so 'n praktiese metode wat ons oë laat oopgaan vir alles wat die Bybel sê en wat Jesus wil demonstreer. Nou gaan hierdie man, hoe hy daar uitkom, weet ek nie, maar hy weet net, hierdie man wat hom gestuur het, gaan hy glo. Hy vertel later in Johannes 9, sê hy vir hulle, hy is 'n profeet. En jy gaan sien hoe hierdie man se oë ook begin oopgaan oor wie Jesus is. Maar in die begin het hy gedink hy's 'n profeet en hy gehoorsaam hom. En hy gaan na hierdie badwater se Louw toe en hy was sy oë. En hy was die vlei van sy oë af. En hy kan sien. En dan is dit vir my ongelooflik, ek weet nie of jy dit raak gesien het. Kyk wat gebeur in die res van die verhaal, voordat ons die res van die verhaal, ons gaan nou stop. Kom op, kyk wat gebeur. Vers 7 sê vir ons van Johannes 9. En hy sê vir hom, gaan was jou in die badwater se Louw, wat vertaal word uitgestuur, en hy het gegaan en hom gewas, en hy het siende teruggekom. Ok, so, hy is ten volle genees. Onthou, as jy hierdie verhaal lees, is Jesus besig om te demonstreer wat moet plaasvind met iemand wat blind is in die wêreld, want hy gaan die hele fariseërs vir julle aandui, in hierdie hoofstuk, is eintlik blind. Terwyl die blinde man, wat hulle sê blind en onrein was, nou kan sien, maar nie net kan sien nie, geestelik ook kan sien, terwyl hulle blind gebly het. En nou luister wat gebeur, want hierdie is die openbaring van wat gebeur met iemand as hy by die lewende water uitkom, as hy by Jesus Christus uitkom. Wat gebeur met hom? Hy sal wat kan doen? Kan sien. En wat sê die Bybel dan verder? Wat is nou die metafoor voor? Vir mense wat geestelik sal kan sien. Nou luister wat gebeur, want hierdie is nie om dowe neute hier nie. Kyk na vers 8. Die bure dan, en die wat hom vroeër gesien het, dat hy blind was, sê toe. So hy kom teruggestap, en sy bure, en die mense wat hom ken, sê, is dit nie die een wat gesit en bedel het nie? Wat 'n stupid vraag. Maar jy sien, as jy blind was, van geboorte af, wat wys jou oë? Dat jy blind is. Ewe skielik stap hy terug, en ewe skielik, hy stap op sy eie. Maar is nie dit nie, sê die ou regtig die ou. Want hy lyk nie meer dieselfde nie. Daai ou wat blind was, daai hoe het hy gelyk. En dis hoekom hulle vir mekaar vra, is dit hy? Is dit die een wat gesit en bedel het nie? Vers 9. Ander sê, dit is hy. Ander weer. Hy lyk na hom, hy antwoord, dit is ek. Kom ek vertel jou iets, en ek wil daarmee afsluit. As jy by die lewende water was, Jesus Christus, en almal van ons word gebore in absolute blindheid. Sonder Jesus Christus is daar geen manier hoe ons kan sien nie. Wat gebeur in jou lewe as Jesus Christus jou kom aanraak en jou genees? Wat gebeur met die res van die wêreld as jy in die straat afgestap kom? Wat vra hulle? Is dit dieselfde ou? Is dit dieselfde vrou? Een van die ongelooflikste dinge wat ons mekaar moet afvra is, as mense my nou sien, as mense my toegeken het, en mense my nou ken, en ek stap in die straat af, die manier wat ek wandel voor God, die manier wat ek praat, die manier wat ek lewe, wat sê hulle van my? Wat sê hulle?
Sê hulle, hoor hierso, hierdie persoon is anders, hierdie persoon is nuut. Sien hulle die verskil? Hoe wonderlik om deur hierdie metafoor te werk. Hierdie beeld wat Jesus kom skep het, van 'n man wat blind was. En van die begin af is Jesus besig om te openbaar vir ons wie hy is, wat hy kom doen het. Dat hy die skepper is van alles. Dat hy die een is wat die sogenaamde onreine kan gebruik en 'n persoon wat onrein is kan genees, want hy is in beheer van die wette. En dat ons almal mense is wat soos Johannes die mense stuur na die water toe, is ons soos Johannes gestuurd is, wat ook geraak is deur daai water. Dieselfde water wat ander mense genees is dieselfde water wat my genees. En daarom kan ek hulle stuur na daai water toe. Dit het vir my gewerk. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, die diepte van die woord is net ongelooflik. Hoe meer ons daarmee besig is, hoe meer kom ons agter net hoe min ons weet. Here, ons is so nog kinders in die verstaan van die woord. Maar Here, ons wil groei. Ons wil U nog beter leer ken. En Here, dis die brandende begeerte van ons harte is om meer en meer die woord te ken. Ons wil hierdie gedeelte deurgaan weer. Ons wil dit weer oorlees. En Here, dankie vir die ongelooflike beeld wat U daar kom stel het, vir wie U is, wat U kom doen het. O Here, die begeerte van ons hart is, dat ons gestuurdes sal wees in ons lewens. Wat so verander is, dat as ons bure en die mense wat ons ken na ons kyk, sal sê, wat gaan aan? Was dit nie die ou persoon wat so gevloek het en vuil grappe vertel het, wat almal ingedoen het? Was dit nie die vrou wat so geskinder het? En dan te ontdek dat ons lewende water gekry het, wat vanaf Jesus Christus uitvloei, en dit in ons lewens kom verander. Mag dit ons getuienis wees. Amen.